Christo de Wet, voorsitter van Potchefstroom Akkerbou Studiegroep. Christo, julle het hard gewerk om vandag hier te kry en dit was 'n groot sukses gewees. Die belangrikheid van studiegroepe in Suid-Afrika was vandag definitief benadruk. En wat is die noodsaaklikheid volgens jou dat daar wel studiegroepe moet wees om op grondvlak te kan werk vir die boere hoorop? Ek dink die belangrikheid daarvan is as jy alleen is, jy voel beperk. Jy is nie seker, doen jy die regte ding of doen jy iets fout nie? Of is jy dalk besig met iets wat baie goed kan wees. So dit is belangrik om saam met jou landbouers in die gemeenskap saam te kom en die studiegroep te kan hou en kan bespreek, net om jouself beter te maak en dat almal daaruit kan leer. Kyk, ons boere se agendas en programme is redelik druk. Hoe het julle reg gekry dat daar so groot samewerking tussen boere is wat deel vorm van die studiegroep en ook die feit dat die studiegroep gegroei het die afgelope tyd? Wat is die wenresep daar? Ek sal nie sê daar's regtig 'n wenresep nie. Ons sê daar was 'n behoefte, klein behoefte gewees om so 'n studiegroep te begin. En omdat ek al klaar besig is met Agri Potchefstroom, het ek 'n groot kontaknetwerk gehad en ek het persone gevra, luister, almal wie belangstel, kom staan in. Kom ons maak iets daarvan en kom ons kyk of ons 'n sukses daarvan kan maak. Maar dit is definitief moeilik met die tydsdruk en gelukkig het ons goeie ouens wat dit gereël het. So ook het ons baie goeie agente wat ons help en wat belangstel om dit te doen. Ek dink die sukses van julle studiegroep is die blote feit dat daar op die kalender aangeteken word watter dag en datum die vergadering gaan plaasvind. Het geskied in die dag, die ouens prioritiseer hulle werksweek daarvolgens en die manne daag op. Wat is jou gevoel daaroor? In die aard van die saak, het werk vir julle? Ja, nee, dit werk verseker. Kyk, dit is altyd belangrik om vroegtydig 'n voorgestelde dag en datum reg te kry en nie net dit nie, om oor iets te gesels wat tot belange tot almal het wat daarin belangstel. So dit is definitief noodsaaklik om daai dag vas te stel. Ons is nie noodwendig op 'n spesifieke dag en datum betrokke nie of doelgerig om dit te doen nie, maar ons kyk soos die behoefte ontstaan, beplan ons iets om daarvoor te kan voorsien. Die feit dat daar georganiseerde landbou is wat op 'n hoër vlak hulle werk doen en die feit dat julle 'n studiegroep is wat op grondvlak die belange van die boere hier nou hanteer en bespreek, die skakeling wat daartussen kan plaasvind, hoe werk dit? Of is dit 'n blote kruisbestuiving van inligting wat gekommunikeer word van georganiseerde landbou af deur lede wat behoort aan julle studiegroep? Dit is verseker so, dit kom nie noodwendig altyd van bo af nie. Dit is nog steeds belangrik vir ons landbouers om van grondvlak af daai boodskap en oor te kan dra na die hoër vlak toe, na die provinsiale vlak toe. Want ek meen, dit is altyd noodsaaklik. Ek meen, ons is daar en hulle is daar om wetgewing, beleide en regulasies te hanteer om 'n goeie, gesonde landbouomgewing te kan skep. So dit is definitief, elke insaag is belangrik van elke produsent af, om ons te kan help om daai boodskap boontoe oor te dra. Ek het nou van die boere gesels tussen die aanbiedings en ek moet sê die manne is nogal opgewonde en die lekker wat ons het is, hier was nie net boere wat behoort aan die plaaslike studiegroep nie, hier het boere gekom van die wyeer omgewing om te kom hoor wat julle doen, wat wonderlik is en om insette te kry en inligting te ontvang van die kundiges af. 'n Laaste woord van jou kant af vir boere daar buite wat moontlik dieselfde wil doen as julle of wat moontlik by julle studiegroep wil inskakel. Kyk, enige iemand, of jy van Potchef is of van ons omliggende dorpe af, ons het mense gehad van Koster af, jy weet, daar was ouens wat van ver af gekom het en ek dink dit gaan bloot oor die informasie wat ons deel. So enige iemand is welkom om te kom, dit is maklik, vorm deel, maar ek dink die boodskap wat ek wil oordra is, wees betrokke by studiegroepe, wees betrokke by georganiseerde landbou, laat jy altyd die vrymoedigheid het om inligting te deel met elke persoon en om oor goed te kan gesels. Dit is altyd belangrik om daaroor te kan gesels, want as jy nie daaroor praat nie en 'n ou kan nie probleme oplos nie, gaan niemand nêrens kom nie. So dit is 'n groot noodsaaklikheid van almal vir almal om betrokke te wees en saam te kan staan. Op die einde van die dag boer jy op jou plaas. Maar is nie nodig om die skoolgeld onnodig te betaal nie. Kruisbestuiving is van kardinale belang in skakeling met jou medeboer wat ook kundig is, wat dalk al die lesse geleer het, is dalk net dit wat gaan veroorsaak dat jy 'n groter oes gaan hê en dalk ook groter sukses gaan behaal.